Hallo almal, in hierdie video gaan ek jou help met jou Junie eksamen voorbereiding. Ek gaan vraag 9 van die 2021 vraestel met jou bespreek. Dit gaan oor Euklidiese meetkunde. Nou hier vanuit die CAPS dokument is dit baie duidelik dat Euklidiese meetkunde is 50 uit die 150. Met ander woorde, 'n derde van jou vraestel is meetkunde. Hier sien jy nou die vraag. Ek stel voor, jy pause die video en probeer die vraag self beantwoord en dan gaan kyk jy na my verduideliking. In die diagram is P, Q, R, S 'n sikliese koordevierhoek. PS is verleng na W. TR en TS is raaklyne aan die sirkel by R en S onderskeidelik. Hoek T is 78 grade en hoek Q is 93 grade. 9.1 gee 'n rede waarom ST gelyk is aan TR en die rede is raaklyne vanaf dieselfde punt is gelyk vir een punt. 9.2 bereken met redes die grootte van hoek S2. Nou goed. Hoek S2 is gelyk aan hoek SRT. En wat is dit? Dit is hoeke teenoor gelyke sye. Met ander woorde, daardie hoekie en daardie hoekie. Want ons het mos nou daai as gelyk gebewys. So hoeke teenoor gelyke sye. Dus kan ons sê dat hoek S2 is 51 grade met som van hoeke van 'n driehoek. En dan is dit mos nou baie duidelik waar is die twee punte, bewering rede, bewering rede. 9.2.2 die grootte van S3. Nou wat ons wel weet is dat hoek S2 plus hoek S3 is 93 grade en die rede daarvoor is die buitehoek van 'n koordevierhoek is gelyk aan die teenoorstaande binnehoek. En ons het mos nou net uitgewerk dat S2 is 51 grade, dus sal hoek S3 42 grade wees. En ons punte, bewering rede en die grootte van S3. Hier sal jy sien, het ek vir jou die graad 11 en 12 Euklidiese meetkunde playlists aangeheg, indien jy bietjie daarna wil terugverwys. Of klik op die video in die linkerkantste hoek hierbo, dit neem jou na vraag 10 van die 2021 vraestel.